Môre julle. Ek maak 'n opvolgvideo van die SASSA grant situasie in Suid-Afrika. Dit lyk vir my as ek gaan kyk, dis nie net wit mense wat afgesny is nie. Daar was kleurlinge en swartes gewees wat vir my ook gesê het dat hulle afgesny is. As ek gaan kyk na hierdie poll, hier was 'n paar swart mense gewees wat gestem het. Hulle is nou nie volop op my account nie, maar daar is 'n paar swart mense wat my volg. So is nie net wit mense wat afgesny word nie. Ek het juis hierdie poll gemaak sodat ons kan sien dat dit reg oor die land versprei en so aan. Maar omdat net 'n paar swart mense my volg, is dit nie 'n groot nommer nie. Alhoewel ons kan wel sien dat dit nie net wit mense se SASSA grants is wat afgesny word nie. Wat ek dink is, die ANC is besig om uit geld uit te hardloop. Die feit dat Iran aangeval word deur Israel en die VSA gaan dinge net nog erger maak, want baie van ons ekonomie kom ook maar van Iran af. So ja, ek dink mense moet baie mooi kyk en goeie sê voor hulle iets op sosiale media sit wat soos 'n veld brand kan versprei. Dat hulle net versigtig is dat hulle nie dinge die dam onder die eend uitruk nie. So ek dink net dis belangrik dat julle kyk wat julle sê en goeders, want ons kan een groep kan ons maak dat hulle uitgestoot voel waar ons dit nie graag wil hê nie. Alhoewel daar op ons wit mense gediskrimineer word in Suid-Afrika, moet ons tog nie op dieselfde vlak daal as wat ons opponente doen nie. Dit is maar net 'n goeie 'n maatstaf vir goeie karaktertrekke. So ek dink kom ons wees realisties. Ons weet wat kom in die land. Ons weet wat gaan gebeur. Hier gaan nog tribal wars uitbreek. Ek sien baie groepe baklei onder mekaar nou oor land. Hier gaan nog groot marakas uitbreek in die land, hoor. En die feit dat ons melk en ons vleis in hulle kanon is as gevolg van die ANC en John Steenhuisen, dit gaan die lewe vir ons bitter, bitter, bitter moeilik maak in Suid-Afrika. Nou gaan op 'n stadium gaan dit wees dat melk en vleis duurder gaan kos as 'n brandy en coke. So mense, ek wil hê julle moet hande vat. Help mekaar. Staan mekaar by, want ons gaan nou in 'n baie, baie moeilike tydperk in, hoor. As julle dink laas jaar was moeilik. Nee. Ek dink hierdie jaar en volgende jaar en die jaar daarop gaan nog moeiliker wees. So as julle nie Suid-Afrika gaan vlug nie, dan gaan julle baie, baie, baie hare op julle tande moet groei en vasbyt, want ons ekonomie is besig om sy olie te sien. Baie dankie dat julle geluister het en ek hoop julle het 'n voorspoedige lekker dagie vir julle. As hy like, share hierdie video en subscribe na my kanaal. Baie dankie.